Dit was op die gewyde grond van Augusta National, waar Tiger Woods sy eerste beroepszege 16 jaar gelede behaal het, toe hy die Amerikaanse meesterstoernooi met 'n yslike 12 houe gewen het. By Augusta se golfjuweel het hy al 4 groen baadjies verower. As beroepsspeler het hy nog nooit die afsnypunt gemis nie en net 4 keer buite die top 10 geëindig. Sedert 2005 was hy 'n enkele keer swakker as 6de. Die statistieke soos die wat maak dat Woods elke jaar as 'n gunsteling vir meestersukses genoem word. Maar vanjaar is daar 'n paar ekstra redes waarom hy 2013 se eerste major binnegaan met alle oë op hom. Die Tier het 3 van sy laaste 5 toernooie gewen. Dit was boonop nie hier juis wat hy geklop het nie. Sowel die Cadillac kampioenskap as Arnold Palmer se uitnodigingstoernooi het jaarliks van die sterkste velde in die PGA-reeks. Met soveel stiekrag agter hom, loop Woods heel verstaanbaar tans oor van selfvertroue. Op sy agenda is die verowering van 'n eerste groen baadjie in 8 jaar en die beëindiging van 'n 5 jaar lange major droogte. Jack Nicklaus se rekord van 18 majors is nou weer van niets in sy versier en as hy Sondag sy 15de major kroon kan inpalm, sal hy net 3 kort om sy ouer landgenoot te ewenaar. Die geheim tot die verbetering in sy spel, het Woods Dinsdag in Augusta se perskamer gesê, is die nuwe balans in sy lewe. Sy verhouding met die Olimpiese skeer Lindsey Vonn en die vreugde wat sy kinders, die 5-jarige Sam en 4-jarige Charlie, hom gee, laat hom weer veilig voel in sy persoonlike lewe. En dit spoel oor na die golfbaan, waar hy sê hy weer gemaklik met al die aspekte van sy spel en met sy bestendigheid is. Die huidige stand van sake sal die res van die spelers by Augusta baie onrustig stem, want jy kan nie help om te voel dat Woods die enigste ou is wat die week homself van daardie baadjie kan weghou nie. Iemand soos Phil Mickelson gaan altyd Augusta toe met baie selfvertroue en het al 3 keer daar gewen, terwyl die jong Rory McIlroy weer iets het om tussen die azaleas te bewys. As Woods egter die week op sy beste is, sal hul beste en die van elke ander speler in die veld waarskynlik nie goed genoeg wees nie.